toneel in Markus 2 wat maklik oor die hoof gesien word, omdat ons so gewoond is aan die wonderwerk. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Dis waar ons stories nuut hoor, dieper kyk en saam ontdek hoe Jesus vandag werk. 'n Man wat verlam is, word na Jesus gebring. Die huis is vol, die skare is dig. Daar's geen manier om by Jesus uit te kom nie, en tog kom hy daar. Nie omdat hy self geloop het nie omdat hy self deurgedruk het nie, hy kom daar omdat 4 mense, vriende van hom gedra het. Hulle klim op 'n dak, maak dit oop en laat hom afsak. En Markus skryf iets opvallend. Toe Jesus hulle geloof sien, nie net syne nie, hulle sin. Met ander woorde, hierdie man het vir 'n oomblik op ander se geloof geleun. Dis 'n ontstellende en troosryke gedagte. Ontstellend, omdat dit beteken ons is nie so selfstandig as wat ons graag wil dink nie. Troosryk, omdat dit beteken ons hoef nie altyd self sterk te wees nie. Daar gaan seisoene in elke mens se lewe wees, wanneer geloof nie maklik kom nie, wanneer gebede vlak voel, wanneer sekerhede wankel, wanneer jy nie seker is of jy nog kan glo soos voorheen nie. Die vraag is nie of sulke seisoene kom nie, die vraag is, wie is naby genoeg om jou deur daardie seisoen te dra? Ons kultuur leer ons om selfstandig te wees, om ons eie gewig te dra, om nie afhanklik te wees nie. Maar die evangelies wys oor en oor dat geloof dikwels 'n gedeelde ervaring is. Daar's oomblikke wanneer jy vir iemand anders glo, en oomblikke wanneer iemand anders vir jou glo. Die probleem is nie dat ons soms swak is nie. Die probleem is wanneer ons alleen swak is. Wanneer daar niemand is wat jou kan optel, dra, herinner, bid wanneer jy self nie kan nie. Dink daaraan. Hoeveel mense hou vandag nog vas aan geloof omdat iemand anders in 'n moeilike tyd langs hulle gestaan het? Iemand wat nie antwoorde gehad het nie, maar teenwoordig was. Iemand wat nie alles kon oplos nie, maar nie weg is nie. In baie verhale van volgehoue geloof is daar 'n groep mense wat op 'n stadium die gewig saamgedra het. Dis nie dramaties nie, dis dikwels stil, maar dis kragtig. Nou by SA gemeente praat ons van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Een van die redes daarvoor is eenvoudig. Jy gaan nie elke seisoen self kan loop nie. Daar gaan tye wees wanneer jy gedra moet word. En as jy lank genoeg leef, gaan daar ook tye wees wanneer jy iemand anders moet dra. Dis hoe geloof oor tyd volhoubaar word. Nie omdat elke individu altyd sterk is nie, maar omdat daar 'n gemeenskap is wat saam sterk bly. Nou miskien is die vraag vandag nie, hoe sterk is my geloof nie. Miskien is die vraag, wie is die mense wat naby genoeg is om my te dra as ek nie kan nie? Want in Markus se storie sien ons iets belangrik. Jesus reageer nie net op individuele geloof nie, hy reageer op gedeelde geloof, op mense wat weier om mekaar alleen te los, en dalk is dit juis hoe baie van ons deur moeilike seisoene kom. Nie omdat ons nooit val nie, maar omdat ons nie alleen val nie. Ek nooi jou om te kom doen in SA gemeente. Ek nooi jou om deel van 'n groeigroep te word as jy nog nie is nie. Ons wil jou behoorlik leer ken, en ons wil vir jou goed wees. Tot môre, mooi loop.